Liewe vriende, welkom by hierdie week se oordeenkings. Vanoggend se tema, of vandag se tema is die Here as die teenwoordiger. Psalm 23 ken jy goed, begin met die gedagte van die Here is my herder. Ek wil juis stil staan by die woorde die Here is. En liewe vriende, as ek aan hierdie woorde dink en ek hoor hierdie woorde, sien ek in my geestesoog Moses en die brandende bos en die stem van God. En juis by hierdie bos maak God homself as die alomteenwoordige genadige God aan Moses bekend, om te sê ek is wat ek is. Ek is die lewende God. Ek en jy ken Moses se agtergrond. Moses is op hierdie stadium in die vreemde land Midian nadat hy vir sy lewe uit Egipte moes vlug. Maar by wyse van spreuke haal God hom in. In die vreemde is die Here by Moses en in die vreemde praat hy met hom. En die woord dui juis op lewe. Dink jy ook aan die Johannes Evangelie, Jesus se eie woorde. Jesus sê in Johannes Evangelie, ek het gekom om vir jou die lewe te gee en die lewe in oorvloed, want ek is die weg en die waarheid en die lewe. By die brandende bos ontvang Moses 'n nuwe uitkoms in sy lewe nadat sy lewe vasgeloop het in Egipte. Hy neem sy toevlug tot God. Daarom kan ek en jy ons toevlug tot God neem. Want Jesus het verklaar, ek is die ingang en die deur van jou lewe. Jesus sê, wie by my ingaan sal lewe. Daarom, liewe vriende, deur die geloof het ons al reeds ingang tot hierdie deur van Jesus. Ons geloofsreis met God vra dat ons op hierdie geloofsreis met God so vernuwe sal word, dat ons elke dag so vernuwe sal word, dat ons so sal word soos hierdie God wat ons geskep en gemaak en gevorm het. Sondag het ek 'n gedagte meegedeel om te sê, to walk with Jesus is to walk with God. En dit is hierdie lewensreis wat ek en jy aanpak. God by ons, God met ons, God in ons. Amen.